Jy kyk, goeiemôre, good morning. Ek gesels nou met Surina Erasmus oor Kiddo Co, 'n unieke one-stop shop vir ouers in Pretoria wat veel meer bied as net 'n baba winkel. Baie welkom by Goeiemôre, good morning, Surina. Baie dankie, Rosanne, is vir my 'n groot voorreg om hier te wees en ja, early bird catches the worm. Verstaan jy? Ja. Ouers is maar vroeg op, veral nou hierdie week met die skole wat weer begin. Definitief. Jy sien so jy kry my nou al in die ritme daarvoor sodat ons Woensdag nie verslaap soos altyd nie. Ons berei jou voor. Surina, Kiddo Co het jy en jou man gestig. Wat was die rede agter die stigting van hierdie handelsmerk? Kiddo Co is soos half 'n one-stop shop ervaring vir ma's en ouers met babas en kleuters. Ek dink daar's nie so iets in Suid-Afrika nie en waar 'n mamma of 'n ouer kan inkom, 'n ouma kan inkom en iets kan kry wat jy nie noodwendig oral kry nie. Ons gaan vir items en vir produkte en suppliers wat vir jou ietsiekie spesiaal gee, wat nie die bank breek nie, wat nog steeds bekostigbaar is. Ons het net hierdie behoefte gehad, ek dink toe ons kinders klein was, vir 'n plek waar jy kan gaan en jy kry letterlik alles wat jy wil hê, wat so 'n bietjie meer special is as dit wat almal het. Maar dis meer as net dit. Dis is meer as net die produkte. Daar is speelareas, daar is werkspasies. Sê nou mamma of pappa wil bietjie kom werk en bietjie wil hê dat die kinders moet speel. Hoe integreer julle dit in die hele Kiddo Co ervaring? Ek moet vir jou sê, my man, ek haal my hoed vir hom af, sy visie wat hy het in die lewe. Hy het die spasie gesien. Dit was eers 'n ou winkel voorheen. Hy het heeltemal hom verander, hom vernuwe en toe het hy tot 'n events room het ons daar ingesit. So baie keer is daar byvoorbeeld 'n stock tea wat happen of mammas wat groepies het wat moet kom gesels of 'n slaapterapie en dan kom hulle daar in, dan is dit 'n veilige spasie. Hulle bring vir boetie of sussie en dit is veilig. Die kinders kan daar rondloop. Ons staf is getrein om jou te kan help, van die beste bottel tot 'n karstoeltjie wat die beste is tot ietsiekie kleins, alles bekostigbaar vir ouma wat ietsiekie wil hê vir die kleinkind, die eerste kleinkind. Baie mense wat daar aankom, soek iets vir familie oor see, dan kry hulle daai ietsiekie wat jy nie oral kry nie. Wat het vir jou laat besef daar is 'n behoefte vir hierdie one-stop shop tipe kinderspasie? Ek wil nie eers sê dit is 'n kinderwinkel of 'n kinderhandelsmerk nie, dit is 'n spasie. Dit is definitief, jy sê dit so mooi, Rosanne. Die feit dat ja, 'n mall kan nogal oorweldigend wees. Nou wil ek soontoe, ek sien net nou met die terug skool toe goedjies. Hiernatoe en dan daarna toe en dan daarna toe. Naderhand het ek niks nie en ek is moeg al klaar. Verstaan, ek wil net 'n ou ietsiekie, 'n koffietjie drink en dan bied ons dit ook vir so. Dis 'n spasie waar ma tyd kan vat. Baie keer kom ouers net daaraan en bring hulle baba of kleuter na ons klein speelarea en hulle sit daar en hulle kan dit geniet. Hulle kan relax, hulle kry hulle goedjies wat hulle wil hê en is letterlik alles waaraan jy kan dink. Ek dink ek praat nou 'n korreksie, maar ons het meer as 120 suppliers wat briljante suppliers is wat in die winkel is. Ek wil eintlik nou daar 'n bietjie stil staan by die verskaffers. Julle het ook 'n sterk fokus op plaaslike ontwerpers, plaaslike entrepreneurs om hulle te ondersteun. Hoekom? Definitief. Ek dink is fantasties vir ons land se ekonomie en natuurlik het ons local brands, jou bekendes wat almal ken, jou ja, ek gaan nie sê watter nie, want Ja nee, kyk, ons is hier om nou jou besigheid te bemark. Dalk maak ek jou nou nuuskierig om te sien watter is dit, nê? So ons het van die bekendste tot die tannie wat haar goedjies brei wat niemand sien nie, maar wat die potensiaal en die talent het wat so haar gesin onderhou, verstaan, tot mense wat so kreatief is dat hulle kreatiwiteit gaan my verstand te bowe en iets van alles en van almal, van jou grootste local brands tot jou klein persoon waarvan jy nie weet nie. Ons gee vir almal 'n spasie en 'n kans en daar, dis kom ek sê, vir elke liewe persoon is daar ietsiekie. Verskriklik baie mense kom vir hulle stock die lysies. Kom soontoe en hulle stel die lysies op, ons wil dit en dit en dit en ons help tot daarmee. En dan kom hulle na die events room wat op die perseel is en daarso hou hulle dan lekker partytjie. Dit is regtig ongelooflik. Ek sien so uit om my kinders soontoe te vat, regtig. Al is hulle nou bietjie groter, ek wil nou net sien wat daar by Kiddo Co gebeur. Maar waar sien jy hierdie spasie oor die volgende 5 jaar? Dis altyd so 'n moeilike vraag, want ons sien natuurlik groot drome, maar gelukkig, soos ons kaalvoet kinders en soos daai babietjie kaalvoet treetjie vir treetjie, vat ons om treetjie vir treetjie en ons weet nie waarheen ons op pad is nie, maar ons weet darm dat God in beheer is. En dit is hoekom ons stap hom, dis hoekom ons juis ons lese van ons winkel staan, "Ek en my huis". En ek en my huis, ons sal kaalvoet om tree vir tree vat en die Here dien en ons huppel die pad wat hy ons stap en miskien een van daai pop daar Kiddo Co miskien daar in jou valley op. Jy weet nooit nie, né? So dis die visie, dis die droom, maar ons is ook realisties en vat hom baba treetjie vir baba treetjie. Vir nou eers is dit Irene daarso. Kiddo Co Irene, maar waar kan ons nog inligting kry? Waar kan mense julle volg? Ons is natuurlik sosiale media of ons website. Ons is in-store, kan jy weet, online. Ons kry verskriklik baie bestellings heeltemal reg oor die land vir online. Vir my man is dit verskriklik belangrik, as jy hom bestel vandag, moet jy hom so gou as moontlik kry. Maak nie saak al sit jy waar ook al. So ja, kiddoco.co.za. Ons is ook hy het ook 'n ander brand, die Tyler Jean matte is ook syne, die sagte matte. So daar is so baie. So tylerjean.co.za of kiddoco.co.za. Ja. So, Surina, dit is altyd so lekker om met jou te gesels. Ek wens ons het nog 'n uur gehad, maar ons is nou uit tyd uit. Baie dankie dat jy so vroeg vanoggend by ons aangesluit het en ons volg Kiddo Co met 'n vaag oog. Dankie en ek gaan uitkyk vir jou en ek stiek jou dan vir 'n koppie koffietjie by Kiddo Co, hoor. Baie dankie. Bly ingeskakel, net hierna hoor ons oor die jaar se Eisteddfod's.